Op 'n plaas net buite Windhoek is 'n werf vol vrolike diere. Jy herken hulle dalk dankse die sosiale media's der Ruben in Namibië. Die ster op hierdie plaas is Cindy, die bobbejaan wat van kleins af in die huis grootgemaak is. Alles drama, opstandtyd, badtyd, etenstyd en slaaptyd. Benevens Cindy is daar ook vlakvarke, muishonde, meerkatte en deesdae die oulikste eisevarkie. Ek is Ruben Lambregs en hierdie is my storie.